Goeiedag. Parashah 53 Haazino, wat beteken luister, en Parashah 54 Vezot Habracha, wat beteken dit is die seën nommer 2. In die laaste Parashah waarmee ons gaan eindig die jaar, sien ons Moses se afskeid met die kinders van Israel. Ons gaan so kortliks kyk na hierdie afskeidstoespraak met seëninge. Maar ek wil saam met jou deur 'n interessante soort lens daarna kyk. Want sien, daar is sekere ooreenkomste in Psalm 90 en dan ook in die middel van die Torah. Daar is sekere belangrike vertellings in die vyf boeke van Moses wat blykbaar oorvertel word in die Psalm 90, maar uit 'n effens ander perspektief as wat dit oorspronklik in die Torah opgeskryf is. Dis amper asof die Torah ons vertel wat gebeur het en Moses se psalms, Moses psalm 90 wat Moses se psalm is, ons vertel hoe om dit te beleef wat gebeur het. Moses word bijvoorbeeld vertel dat hy berg Nebo moet opklim, dat die kinders van Israel in die beloofde land kan ingaan, maar nie Moses nie. Ons weet dit is wat gebeur het, maar kan jy dink hoe dit vir Moses moes gevoel het? Ek meen, hoe was dit om Moses te wees as die dienaar van Abba Vader? En hoe het dit vir Moses gevoel om aan die einde van sy lewe die enigste een te wees wat nie die beloofde land kon ingaan nie? Hy was egter die een wat hulle uit slawerny gelei het en vir hulle vertel het hoe die kinders van Israel nie moet bang wees nie. Abba Vader sal vir hulle veg as hulle die beloofde land, die land van melk en honing ingaan. Moses het ook immers tog die vrugte gesien wat die verspieders gebring het uit die beloofde land uit. Dinge wat Moses moontlik begeer het of na uitgesien het, is nou geweier. Ek ben, hoe het gevoel om berg Nebo op te klim, wetend dat jy nie na die beloofde land sou gaan nie? Hy kan die beloofde land sien, maar hy kan hom nie ingaan nie. Dalk is daar van die antwoorde in Moses se Psalm, Psalm 90, wat sien, as jy Psalm 90 bestudeer, vind jy sekere kommentaar oor hierdie afskeidstoespraak, hierdie seëninge van Moses aan die einde van die Torah. En kommentaar oor ander belangrike dinge in die vyf boeke wat Moses geesvervuld geskryf het in die Torah ook. So om te verduidelik, in Psalm 90 vers 1 tot 2 staan 'n gebed van Moses, die man van God. Here, U was vir ons 'n toevlug van geslag tot geslag, voordat die berge gebore was en U die aarde en die wêreld voortgebring het. Ja, van ewigheid tot ewigheid is U God. U laat die mens terugkeer tot stof en sê, keer terug, o mensekinders. Nou, in hierdie oorspronklike woorde staan 'n gebed van Moses, die man van God. Hy is besig om te bid en Yahweh, U is ons woning, U is waar ons woon, selfs voordat die fondasies van berge op die aarde gevorm is, van vooraf alle tyd was U God. Dit staan so in die oorspronklike, maar dink daaroor, hierdie twee verse neem ons na die begin van die Torah toe, en ook dan terug na die einde van die Torah toe. Dan Psalm 90, Moses se Psalm praat van Moses ook as die man van God. Ja, daar staan in Psalm 90 vers 1, 'n gebed van Moses, die man van God. Wel, Moses word net een keer in die hele vyf boeke van die Torah genoem, die man van God. En dit is aan die einde van die Torah waar dit sê, en dit noem hem 33 vers 1, en dit is die seën waarmee Moses, die man van God, die kinders van Israel geseën het voor sy dood. Hoe amazing is dit om genoem te word die man van God. Met ander woorde, die psalm van Moses verwys na die vyf boeke, die Torah, en daar is sekere parallelle wat vir ons uitwys, en daar is iets wat Abba Vader ons wil leer, en daar is iets wat ons in die psalms kan sien. Psalm 90 vers 2 sê, voordat die berge gebore was en U die aarde en die wêreld voortgebring het, ja, van ewigheid tot ewigheid is U God. As ons kyk na die parallelle, dan sien ons terug in die weekse gedeelte in Deuteronomium 33 vers 2, en hy het gesê, Yahweh het gekom van Berg Sinai en vir hulle opgegaan van Seir af, hy het die ligglans verskyn van die gebergte Paran en gekom van heilige 10.000 af, aan sy regterhand was vlammende vuur vir hulle. So daar word gepraat van die berge, net soos in Psalm 90,
ook praat van, soos wat Psalm 90 ook praat van die berge, maar het is veel meer as net die berge, want in Psalm 90 vers 2 praat van Abba Vader en sê, van ewigheid tot ewigheid is U God. Die Hebreeuse prentjie van ewigheid tot ewigheid is U God, skets vir ons 'n prentjie van Abba Vader, wat van oneindige tye af daar is. En dit is precies hoe die Torah begin het met Abba Vader, wat nog altyd van ewigheid af daar was. Reg deur die Torah sien ons van geslag tot geslag, Amen, Olam ad Olam. Van ewigheid af was Abba Vader daar. Met ander woorde, alles in Psalm 90 is eintlik gebaseer op hierdie vyf boeke van Moses, die Torah. Dit begin by die Bereshit, die skepingsverhaal, en ook aan die einde van die Torah. Maar let wel, Psalm 90 verwys nie net na die begin en die einde van die Torah nie, dit verwys ook na die middel van die Torah. Ja, na 'n belangrike episode wat plaasgevind het nadat die kinders van Israel uit Egipte uit is. Hier is die bewyse daarvan. In Psalm 90 word daar gepraat van die gebed van Moses, maar in Deuteronomium 33 is dit Psalm 90 word daar gepraat van die gebed van Moses, maar in Deuteronomium 33 is dit 'n seën wat Moses oor die kinders van Israel uitspreek. Maar as jy Deuteronomium 33 mooi lees, sien jy die seën is ook 'n soort gebed. En daarna gaan ons in diepte kyk hierdie seënspreuke wat uitgespreek word, hierdie profetiese woord, maar dis ook 'n soort gebed. Maar dink daaroor, waar in die Torah was daar ook 'n gebed wat Moses gebid het? Kan jy onthou? Let wel, as jy na Psalm 90 kyk, is dit eintlik 'n baie pynlike en 'n moeilike en 'n soort skrikwekkende gebed, want hoor wat staan in Psalm 90 vers 7, want ons vergaan deur U troon en deur U grimmigheid word ons verskrik. Ek meen, is regtig baie gewigtige dinge wat om oor Abba Vader te sê, want verder in vers 8 staan, U stel ons ongeregtighede voor U, ons verborger sondes in die lig van U aangesig. Blyk ook nie 'n baie mooi ding wees om Abba Vader te sê nie. Die tema van hierdie storielyn van Psalm 90 in werklikheid is 'n skrikwekkende tema. En die vraag is, verwys hierdie nie dalk alles terug na 'n ander gebed van Moses ergens anders in die Torah nie? Ja, dit doen. Dit verwys terug na 'n vroeër gebed van Moses in die Torah, toe Moses tot Abba Vader gebid het by die goue kalf insident. Dit was toe Abba Vader regtig baie kwaad was vir die kinders van Israel en Moses namens die kinders van Israel gebid of intersessie gedoen het om hulle te probeer red. En die punt is dat Moses se psalm 'n verhaal vertel, 'n verhaal wat met Moses se gebed by die goue kalf begin en eindig met Moses se seën oor hierdie kinders van Israel in Deuteronomium 33. Dit verbind soort van die twee episodes. So kom ons kyk gou-gou na die goue kalf episode. Die bewys dat Psalm 90 terugbeweeg na die episode toe, die goue kalf toe, kom uit ooreenkomste in die taalgebruik tussen Psalm 90 en die goue kalf gebed. Want as jy teruggaan na die en jy vra, wat was die kern van Moses se gebed, was dit toe Moses vir Abba Vader gevra het om van plan te verander en om nie die kinders van Israel uit te delg of te verwyder nie. Ja, in Eksodus 32 vers 11 staan, maar Moses het Yahweh sy God om genade gesmeek en gesê, waarom o Here sou U troon ontvlam teen die volk wat U met grote krag en met sterke hand uit Egipte uitgelei het? Gaan lees jy hierdie gedeelte aandagtig en jy kyk na die oorspronklike woord, sien jy twee belangrike werkwoorde, naamlik die eerste werkwoord is shuv, Abba Vader wat omdraai, wat terugkeer van sy woede. Die tweede werkwoord wat Abba Vader verander, die tweede werkwoord is Abba Vader wat verander van mening oor die kinders, oor die kwaad of boosheid wat hy oor die kinders van Israel uitgespreek het. As jy Psalm 90 lees, dit is precies dieselfde kombinasie van werkwoorde. Daar staan byvoorbeeld in Psalm 90 vers 13 keer terug, Here, tot hoe lank en ontferm U oor U knegte. Klink nogal eenders, dink jy nie ook so nie? Dit wil regtig voorkom asof ons nie in Moses se Psalm 'n verduideliking kry van Moses se gebed by die goue, asof ons
in Moses se psalm 'n verduideliking kry van Moses se gebed by die goue kalf. So ter opsomming, dit wil voorkom asof Moses se psalm 90 ons op een of ander manier terugneem na twee verskillende plekke toe, naamlik die einde van die Torah aan die een kant en na die episode van die goue kalf aan die ander kant. En die punt is, Moses se psalm verbind hierdie twee episodes. So kom ons gaan kyk gou terug na die oomblikke net voordat Moses namens die mense in die goue kalf episode gebid het tot Abba Vader. Wat het daar gebeur? Ons weet die kinders van Israel het die goue kalf aanbid. Moses was bo op die berg en Abba Vader sê vir hom gaan af, alles het verander. Hoor gou die woorde in Eksodus 32 vers 7 tot 19 staan. Toe sê Jahwe vir Moses, gaan heen, klim af, want jou volk wat jy uit Egipte land laat optrek het, het verderflik gehandel en hulle het gul van die weg afgewyk wat ek hulle beveel het. Hulle het vir hulle gegote kalf gemaak en daarvoor neergebuig en daaraan geoffer en gesê, dit is jou gode o Israel wat jou uit Egipte land laat optrek het. Verder het Jahwe vir Moses gesê, ek het hierdie volk gesien en kyk, dit is 'n hardnekkige volk. Laat hy dan nou begaan dat my troon teen hulle ontvlam en ek hulle verteer. Dan sal ek jou hoor wat sê Vader verder, dan sal ek jou Moses tot 'n groot nasie maak. Met ander woorde, Abba Vader stel voor om die kinders van Israel te vernietig en weer alles met net Moses te begin en om slegs Moses en sy onmiddellike gesin in die beloofde land in te bring. Soos ons om Moses dink ons aan wat hy met sy gebed bereik het, die redding van die kinders van Israel, dat Abba Vader nie almal vernietig het nie, maar Moses het ook iets anders bereik. Jy sien, hier is amper 'n klein speelietjie aan die gang in die interaksie tussen Abba Vader en Moses op die top van die berg Sinai, want wie se mense is die kinders van Israel? Onthou, as jy nie vir Abba Vader luister nie, as jy nie saam met hom in verbond wandel nie, stap jy mos weg van Abba Vader af. Dan is dit die bewys dat jy nie syne wil wees nie. So hoor gegaan, Abba Vader sê vir Moses op berg Sinai, gaan af na jou volk toe, Moses, want jou volk het hulle self baie skade berokken. So Abba Vader praat vir Moses se volk en nie van sy volk nie. Met ander woorde, hulle is nie my mense nie, Moses, hulle is jou mense. En dan die ding wat Moses telkens in sy gebed sal probeer doen is om Abba Vader te oortuig dat dit nie waar is nie. So ontevrede soos Abba Vader is, so kwaad soos wat Abba Vader is, op die ou end is dit eintlik nie Moses se volk nie, maar Abba Vader se kinders. So in Eksodus 32 vers 11 tot 14 staan, maar Moses het het Jahwe sy God om genade gesmeek en gesê, waarom Here sou u troon ontvlam teen u volk, wat u met grote krag en met u sterke hand uit Egipte land uitgelei het? Waarom sou die Egiptenaars spreek en sê, in kwaadwilligheid het hy hulle uitgelei om hulle in die berge om te bring en hulle van die aardbodem af te vernietig? Wend u af van die gloed van u troon en laat dit u berou oor die onheil van u volk. Gedenk aan Abraham, Isak en Israel, u knegte, vir wie u by u self gesweer en wie u gesê het, ek sal julle nageslag vermenigvuldig soos die sterre van die hemel en in die hele land waarvan ek gespreek het, sal ek aan julle nageslag gee dat hulle dit vir ewig kan beerwe. Toe het dit Jahwe berou oor die onheil wat hy gesê het dat hy sy volk sou aandoen. Met ander woorde, Moses het gepleit by Abba Vader om te sjoef, terug te draai van sy troon en Moses sê, Abba Vader, ek kan dit nie aan u volk doen nie. Moses pleit by Abba Vader, Vader, dit is nie net my mense nie, dit is ook u mense. En dis nie al nie. Moses sê ook, Abba Vader, u is hulle God. So om oor te ponder, wat het Moses se gebed of intersessie te doen met die seëninge wat Moses oor die kinders van Israel spreek in Deuteronomium 33? Dit laat my dink ook aan Yeshua se intersessie op die kruis, toe Yeshua van Abba Vader op die kruis vra in Lukas 23 vers 34, Vader vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Net so, dink daaroor, tabernakelskind van Abba.
Vir wie kan ek en jy vandag intree, soos Moses en soos ons koning Yeshua gedoen het vandag? Kom ons bid saam. Abba Vader, koning van my hart, Abba, ek loof en ek prys U. Vader, dankie, dankie vir Yeshua wat vir ons nog steeds intree. Yeshua wat aan die regterhand sit van U Vader en wat medelee met ons het en wat vir ons intree. Vader, dankie vir U seëninge wat U uitspreek nog steeds oor U bruid. O Vader, vergewe ons sonders. Leer my meer en meer van U geheimnisse. Meer en meer van U. You're a good, good Father. Ek bid dit alles in Yeshua, Hamaseeg se naam, die Seun van Yahweh. Amen. Shalom.